by Hebreers 4. As jy 'n boodskap mis, asseblief tog, vang die boodskap op, gaan luister op YouTube, gaan luister na die boodskap, want ek wil nie hê, jy moet die verloop mis nie. Hier is 'n pad wat besig is om gestap te word. En as jy een van hierdie boodskappe mis, dan mis jy 'n enorme klomp. So gaan luister dit deur, sodat jy by ons kan bly. Hebreers 4 vers 14. Hebreers 4 vers 14. Kom ons bly net saam. Dankie Here Jesus dat U in ons midde is, dat U by ons is. Here, in ons gebed is dat U alles weg sal neem wat skeiding bring tussen U en ons. Dat in ons lewens ons werklik waar gefokus sal wees op U. Dat ons vir U sal lewe. O Here, maak U woord vir ons oop. Bring ons in absolute stilte voor U en dat ons U stem duidelik sal hoor en niks sal mis wat U vir ons wil leer. O Here, U is die een wat in beheer is van alles. En daarom weet ons kan in die oomblik voor U stil raak en dit vir U vra. Ons loof en prys U naam. Amen. Hebreers 4 vers 14. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind op die regte tyd gehelp te kan word. Net so ver. Luther skrywe oor die hele gedeelte wat ons nou op hierdie stadium hanteer. En hy sê dat die eerste gedeelte wil vir ons vrees bring, wil vir ons vrees inboesem, wil ons in vrees indryf. En dan wil hy ons bring by die vertroosting. Hy sê eers alkohol vir die wond en na olie vir die wond. Die eerste gedeelte wat ons net voor het gepraat het oor, het vir jou uitgebring om te besef wie die groot God is. Nou laasweek het ek al klaar vertel hoe wonderlik dit is dat ek as kind van die Here anders te kan kyk na 'n God wat alles weet van my. Ek het te vroeg eintlik dit hanteer, maar ek kon nie anders doen nie. Want eers moes ek julle eintlik deurvat na 'n God wat alles weet, 'n God wat straf, 'n God wat oordeel oor elke liewe sonde wat jy gaan doen. En dan sou vers 14 volg met die blye boodskap wat sê, alright, nou, wat is die blydskap wat volg na dit wat julle gehoor het? Dit is my altyd so tragies is dat so baie keer, en ek het dit al gesê, maar as ons die evangelie verkondig, bring ons nie eers vir mense by die plek uit dat hulle God vrees nie. Dis asof ons hierdie plek wil skiep. Ons wil nie vir mense vertel wie wat jy moet vir God vrees, en wie is God nie, en hy's 'n heilige God, en hy wil hê jy moet heilig wees, en hy wil hê jy moet alles onderhou wat hy jou beveel het. Dis die God wat ons aanbid. Ons wil nie eintlik dit vertel nie, ons wil dit skiep en kom na Christus. Maar is alleenlik as ek dit verkondig, dat Christus die blye boodskap is. Is alleenlik dan is dit die blye boodskap. Want hoe is dit 'n blye boodskap, as God anyway vir my lief is? Wat is die blye boodskap daaraan dat Christus kom sterf het aan die kruis? En nou kom die skrywer van die Hebreers en hy bring ons by hierdie plek, wie wat hier is 'n wonderlike,
blye boodskap, evangelium, goeie tyding. En hy vertel vir ons van ons hoëpriester. Die hoëpriester wat deur die hemele deurgegaan het. En hy wil vir ons vertel wie wat ek wil hê julle moet opgewonde raak oor hierdie ongelooflike boodskap van 'n hoëpriester wat in die allerheiligste ingegaan het. Nou die volk Israel, en onthou die Hebreers skrywer vir wie? Vir die Jode, né? Jode wat wil teruggaan na wat toe? Na die Ou Testamentiese gebruike toe. En hy vertel vir hulle mense, as jy vir Christus in jou lewe het, het jy 'n hoëpriester wat hier by jou is. Die hoëpriester moes eenmal in 'n jaar moes hy in die allerheiligste ingaan. Moes hy deurbeweeg na die allerheiligste. Natuurlik, eers vir sy eie sonde betaal. Maar wat hy gedoen het is, die hoëpriester het tussen die volk deurbeweeg. En soos hy tussen die volk deurbeweeg het hy gestap na die allerheiligste toe. En hy het die verteenwoordiging gevat van die volk wat daar gebly het opgewonde gewees van die hoëpriester gaan nou in die allerheiligste en hy gaan nou daar vir ons 'n offer bring. Daarom, voor op sy bors was wat gewees, die klippies gewees wat verteenwoordig het elke stam van Israel. So die mense wat bymekaar gekom het vir die hoëpriester om deur hulle te stap na die offer te bring, was die mense wat gesê het, ons het nodig dat die hoëpriester vir ons moet offer. Hy is ons verteenwoordiger wat nou gaan en namens ons 'n offer vir God gaan bring vir die sonde wat ons gedoen het. So hulle bymekaar gekom. Eenmal 'n jaar en 'n opgewondenheid oor dit wat sou plaasvind van 'n offer wat sou gebring word vir my as persoon wat daar staan. Wat ek sê daarmee dat ek daar staan, sê ek het dit nodig dat die hoëpriester vir my moet intree. En dan het die hoëpriester tussen hulle deur gestaan. Nou kom die Hebreers skrywer en hy vat hierdie hele beeld wat die Jood het en hy sê vir hulle, daarom het Christus ook deurgegaan, né? En hy het deur die hemele gegaan. Hierdie hele proses, want hy stap tussen sy disippels. Hy's by sy disippels en dan wat gebeur die volgende oomblik? Styg hy op in die hemel. En hy gaan deur die hemele en hy gaan na die wat toe? Die allerheiligste toe. Daar waar God is, het Christus na toe gegaan voor hulle oë in die hemele. Net presies dieselfde as die beeld van die hoëpriester wat deur die mense gestap het en dan die volgende oomblik verdwyn het in die heiligste en dan in die allerheiligste. So het Christus tussen sy disippels opgevaar in die allerheiligste. Luister nou wat sê Hebreers 8 vers 1 en 2. Miskien moet julle dit gou daar kyk. Hebreers 8 vers 1 en 2. Ons gaan dit die hele tyd kry as ons deur Hebreërs beweeg en ons hierdie hele ding van die hoëpriester kry, het word die hele tyd vir ons beklemtoon. Hebreërs 8 vers 1. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit. Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele. 'n Bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie. So Christus het gekom en hy is ons hoëpriester en hy het in die troon gaan sit, in die majesteit van God het hy gaan sit. Nou Hebreërs 9 vers 24. Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom wat hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Dis wat plaasgevind het. Die hoëpriester Christus self het ingegaan in die allerheiligste. Hy is in die troonkamer van God. Hoekom is hy daar? Want hy tree vir ons in. So hy deur die hemele gegaan. En is interessant genoeg dat die skrywer van Hebreërs wil die hele tyd vir ons vertel het van die hele ding van die rus wat voorlê, die rus wat voorlê. Hoe die Sabbatsdag hierdie toonbeeld was van die rus, is dit nie? Die hele tyd hierdie rus, hulle moes in die rus gaan, En nou vertel die Bybel vir ons dat Christus het ingegaan in die allerheiligste, en wat het hy gaan doen in die allerheiligste? Wat sê hy vir sy disippels? Johannes 14. By Johannes 14 Jesus praat met sy disippels, hy sê vir hulle, julle moenie hartseer wees nie, ek gaan julle verlaat.
Maar waar gaan ek heen? Ek gaan om vir julle plek te berei, rus te berei. Hy sou die een gewees het wat die rus vir ons gaan voorberei in Christus Jesus het ons die rus by die Vader. En daarom skryf die Hebreers skrywer, wie is hierdie persoon? Wie is hierdie een wat die hoëpriester nou is? En dis interessant genoeg, die Hebreers skrywer sê hy is Jesus, die seun van God. Hoekom noem hy albei? Gedink daaroor. Hoekom noem hy Jesus? Wat bring Jesus die titel van Jesus vir ons na vore? Wat beteken Jesus eerstens? Hy is ons verlosser. Yeshua, hy is ons verlosser. Maar dit vertel vir ons van wat? Sy menslikheid. Sy menslikheid. Hy is gebore onder, hy is Maagd Maria. Okay? Maar hy is ook die seun van God, so hy is waarlik God en hy is waarlik mens. Die enigste manier hoe ons 'n hoëpriester kan kry wat vir ons kan intree is alleenlik as hy waarlik mens is en waarlik God is. Hy moes mens gewees het en hy moes waarlik God gewees het. Hoekom moes hy waarlik mens wees? Want hy was 'n hoëpriester wat met ons swakhede meegevoel het. Hy is hoëpriester wat alles deurgegaan het in sy lewe waardeur ek gegaan het. En daarom hierdie hele evangelie, en ons gaan nou daarby kom, wat was hierdie ongelooflike wat hy deurgegaan het vir ons? Hoekom verstaan hy waardeur ek gaan? Hierdie boodskap, hierdie evangelie, wil die Hebreërs skrywer hê, dit wat hy nou vir hulle gaan vertel, wil hy hê hulle moet aan vashou. Jy sal interessant genoeg in Hebreërs, as hy skrywe, sal hy elke nou en dan sal hy vir hulle sê, hou vas. Hou vas. Hou vas. Hou vas aan julle belydenis. Wat is julle belydenis? Waaraan is dit wat julle moet vasbly en vashou? Aan julle belydenis van wie Jesus Christus is. En wie is hy? Hy is ons gekruisigde. Hy is ons gekruisigde. Die hele beeld van die hoëpriester word alleenlik vir ons sin gemaak van as ons verstaan dat hy die gekruisigde is, die waarlik God, waarlik mens wat in ons plek gekruisig is. Dis ons blye boodskap. En daarom in Romeine, as hy praat oor wat moet plaasvind in ons lewens, dan sê hy vir hulle, wie met die hart glo en met die mond bely, hulle sal gered word. So dis 'n vashou wat sê, ek glo dit en ek bely dit. Baie mense sê vir my, ja nee, ek glo dat Jesus gesterf het. Maar jy bely dit nie. Jy bely dit nie. Jy vertel nie daarvan. Dit het nie 'n impak in jou lewe nie. 2 Korintiërs 4 vers 13 sê, en omdat ons dieselfde gees van die geloof het soos geskrywe is, ek het geglo, daarom het ek gespreek, glo ons ook, daarom spreek ons ook. Dis alleenlik as ek werklik waar glo, dat ek werklik spreek oor dit. Jy sien in die wêreld waarin ons lewe, gaan dit wees wat die blye boodskap is, van 'n Christus wat gekom het na hierdie wêreld toe, wat werklik waar mens is, werklik waar God is. Christus wat na hierdie wêreld toe gekom het. As ons begin praat oor hom as gekruisigde, en wat dit beteken dat hy die gekruisigde is, wat gebeur onmiddellik in ons lewens? Vervolging. Vervolging. Galasiërs skryf Paulus vir 'n gemeente wat weer wil teruggaan na die Ou Testamentiese gebruike, net soos hierdie Hebreërs skrywers. Dis so mense. Hulle wil teruggaan na die Ou Testamentiese gebruike toe. En wat sê hy vir hulle? Hy sê vir hulle, maar ek broeders, as ek nog die besnydenis verkondig, waarom word ek nog vervolg? Dan is die struikelblok van die kruis vernietig. Ons grootste daad wat vir ons lewens verander, wat hom hoëpriester maak, die kruis van Golgotha, is juis dit wat vir die wêreld 'n aanstoot is. En daarom het ons mekaar beginne sê in Hebreërs, het ek vir jou beginne vertel, om te vertel wie God is, dat hy heilige God is, 'n God is wat alles weet.
En omdat hy alles weet en heilig God is, daarom is dit so belangrik dat ek by die punt moet uitkom in my lewe om te besef wat Christus kon doen het as gekruisigde. Paulus sou hieroor skrywe, hy sê in 1 Korintiërs 1 vers 17 en 18, want Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie verydel mag word nie. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. En dis wat vanmôre gaan gebeur, as jy verstaan wat die hoëpriesterskap is, en jy kan verstaan dat die hoëpriesterskap is alleenlik hy 'n hoëpriester omdat daar 'n offer plaasgevind het. En dan is dit die belydenis van jou hart is dat dit is waaraan jy vashou dat Christus Jesus vir my gekruisig is aan die kruis. Dan alleen is dit 'n blye boodskap. Maar dit is wat die wêreld nie wil hoor nie. Die wêreld wil hoor dat ek nie so sleg is nie. Die wêreld wil hoor dat ek alright is op my eie, dat ek nie so sleg is nie, dat ek eintlik 'n goeie persoon is en dat eintlik as ek my regtig myself daartoe bring, sal ek 'n klomp goeie dinge kan doen wat in God se oë goed sal wees, dat hy eendag sal sê, "Hey, jy het goed gedoen. Great stuff, kom in die hemel in." Maar die oomblik as jy begin met die Hebreers deur te werk en jy begin met 'n persoon te vertel wie God is en wie jy is, dan bring dit by die persoon dat hy of vir God gaan vrees en dat hy dan gaan soek na 'n priester, 'n hoëpriester wat hom sal intree of hy sal wegstaan en sal sê ek glo nie hierdie evangelie. Dis die twee keuses. Jy sien, Jesus is die een wat vir ons gesterf het, maar meer as dit, hy het 'n lewe gelewe van absolute geregtigheid. 'n Lewe wat hy geleef het, wat hy ook verstaan, die swakhede waaraan ons onderworpe is elke dag van ons lewens. Hy weet daarvan. Hy verstaan dit. Hy was in elke opsig, was hy getoets. Die ongelooflike van die duiwel wat kom en vir Jesus versoek, is waaroor word Jesus in die begin getoets? Kyk uit vir jouself. Sorg vir jouself. Jy het honger, eet. Kyk uit vir jouself. En dis een van die eerste versoekings wat baie keer in ons lewens elke keer na vore kom, is kyk uit vir jouself. Sorg vir jouself, sorg vir jou familie. In plaas daarvan dat ek sê, my lewe gaan nie oor my nie. Vir my, sê Paulus, is die lewe, Christus en die sterwe, wins. Ek kyk nie meer uit na myself nie, ek het een wat op die troon sit, wat na my kyk. En wat hy ook al wil hê, moet in my lewe plaasvind, sal plaasvind, en hy is in beheer daarvan, en ek eer hom vir alles wat plaasvind in my lewe. Jesus se versoeking het daaroor gaan, nie my wil nie. Nie waaroor dit vir my gaan. En dan die volgende is om geëer te word. Om geëer te word deur ander. Jesus se versoeking is dat die mense jou eer. Die volgende was ambisie van mag. Buig net neer, aanbid my en ek gee vir jou alles. Gee jou al hierdie mense, die wêreldse mense, gee jou alles. As jy net voor my val en my aanbid, dan gee ek vir jou mag. En daarom Jesus sy hele lewe demonstreer, en dit demonstreer so mooi, dat op die ou einde as hy in Getsemane is, en hy daar besig is om te sweet, sodat dit lyk soos bloeddruppels wat van sy kop afval, terwyl hy besig is om daar te sweet voor God. Wat sê hy? Maar jy moet onthou, terwyl hy in die tuin is, wou Christus kruis toe gaan, as mens. Nee! Elke deel van sy menslikheid wou nie kruis toe gaan nie. Hy het geweet wat vir hom voor lê aan die kruis. Hy wou nie kruis toe gaan nie. Hy het
verstaan wat plaasvind aan die kruis, dat hy die sonde sou dra. En daarom as hy klaar gebid het, dan sê hy wat? Maar Vader, nie my wil nie, maar U wil geskied. Daar is niks in ons lewens waardeur ons kan gaan, wat ons kan sê, hy verstaan nie, hy verstaan beter as wat jy ooit kan dink. Hy verstaan jou swakhede. Hy verstaan as tye in jou lewe wat jy so worstel teen sonde, dat jy voel, jy's besig om 'n stryd te voer tussen lewe en dood. Hy verstaan dit. En dit was gekenmerk in sy lewe elke oomblik. Terwyl hy aan die kruis hang, God self, waarlik mens, waarlik God, hang hy in 'n kruis met mense wat hy geskaap het, wat besig is om te spot. En in een oomblik kan hy hulle almal uitwis. Hy verstaan wat deur ons gaan, as ander my spot. Hy verstaan waardeur ek gaan, as mense my lewe moeilik maak, omdat ek vir Jesus Christus lewe en vir hom opstaan. Hy verstaan waardeur ek gaan. Want jy sien, die hoëpriester moes iemand gewees het, en die priester moes iemand gewees het, wat uit die mense uitgeneem was. Hy moes 'n normale mens gewees het, sodat hy simpatie kon hê met die mense. Het jy ooit gedink in jou lewe, waardeur 'n priester moes gaan op 'n daaglikse basis? As hy nie 'n mens was wat self sonde in sy lewe gehad het nie, sou hy geen meegevoel later aan vir die mense gehad het nie. En jy dink elke dag van jou lewe moet jy meer as 1000 offers van mense wat inkom oor die belaglikste sondes wat hulle gedoen het. Hulle wil net aanhou met sonde, bring hulle diere, en jy as priester moet daai dier vat en jy moet hom afslag, en jy moet die bloed oral op jou voete en goede smeer, en jy moet sê, okay. Hy was waarlik mens, die gewone priester en hoëpriester, sodat hy kon verstaan waardeur mense gaan, want hy het self daardeur gegaan. En daarom word Jesus die een wat werklik waar mens is, sodat hy verstaan waardeur ons gaan in ons swakhede, moeilike tye waardeur ek gaan, dinge waarvoor ek val in my lewe. Hy verstaan waardeur ek gaan in my lewe. Jesaja 53 vers 4, vir die profesie oor Jesus wat sou kom, word weer herhaal in Matteus 8 vers 17. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem, en ons smarte het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag is, deur God geslaan en verdruk was. So wat het hy kom doen? Hy het ons krankhede op hom gedra, en ons smarte, die het hy gedra. Hy het elke deel van my lewe het hy gekom, en hy het kom sê, ek gaan dit dra vir jou. Weet waardeur jy gaan, ek het dit gedra op Golgotha vir jou. En daarom kom die Hebreers skrywer. Hy sê, omdat ons so 'n hoëpriester het, wat moet jy doen? Kom naby. Kom naby. Nou dit is 'n ding vir die Ou Testamentiese mens wat vreemd was. Kom naby, dink daaroor. Ek het 'n hoëpriester wat deur die hemele deur gegaan het, meegevoel met ons het. Daarom, kom nader. Die Ou Testamentiese mens kon hy nooit nader. Nee! Nee, daar's net een wat naby kom, en dis die hoëpriester. En die hoëpriester het klokkies om hom gehad. Dat as daar iets gebeur dat die God vir hom kwaad raak en hom doods neerslaan, dan hoor ons nie meer die klokkies lui daar binne nie, en dan het iemand ingegaan en hom uitgesleep. As jy verstaan wat dit beteken om heiligheid. Heiligheid beteken dat hier God is heilig. Niks kan daarin gaan wat nie heilig is nie. Daarom wat moes die hoëpriester doen voordat hy ingegaan het? Ook offer bring. En elke persoon wat ingegaan het, moes weet,
my goedes wat ek moet doen, alles wat ek moet doen, moet presies wees, soos God wil hê dit moet doen, anderste is daar groot moeilikheid. Toe jy Aaron se 2 seuns, hulle bring vreemde vuur voor God, wat God nie gevra het nie, en wat doen God? Sal hulle mors dood nie. Nou kom ek sê vir jou, die oomblik as jy verstaan wie God is, en jy verstaan dat op die berg verskyn hy, en terwyl hy op die berg is, en die wolk is op die berg, en as donder weer op die berg, en die berg bewe, is Moses daar. En die volk sê vir Moses, hoor hierson, praat jy met God? Praat jy met God? Ons sal nie bly, praat jy met God? Asseblief, moet net nie laat God met ons praat. Dit is ons probleem vandag, ons verstaan nie meer wie God is nie. En baie mense kom naby God wat nie hoort naby God nie. Hulle dink hulle kan naby God kom. Hebreers skrywer sê, as jy verstaan dat die hoëpriester die een is wat vir ons ingetree het, wat ons swakhede ken, wat deur die hemele gegaan het, daarom kom nader. Waar moet ons nader kom? Die allerheiligste. Die allerheiligste. Ek wil jou gou terugvat gou na die Ou Testament. Ek wil gou 'n deel te lees. En net jy moet verstaan waaroor dit gaan. En dan gaan ons verder hieroor gesels. Kom ons maak oop by Levitikus 16. Levitikus 16 van vers 2 af. Vers 2. Levitikus 16 vers 2. Levitikus 16 het hierdie wonderlike beelde in van dit wat Christus sou kom doen het. As jy op 'n stadium tyd kry, werk deur Levitikus 16. Hy kom ook by die hele ding van die sondebok. Hoe die sondebok in die woestyn ingevat word. As jy enigiets weet en saam met ons al dienste deurgebring en dan weet jy dat die sondebok was Christus en nadat hy aangewys is deur die hoëpriester, deur Johannes, want sy pa en ma was die priesters gewees en daarom is hy in die ampt van priester. Hy wys die offer aan deur die doop. Wys hy wie die offer gaan wees. Dit gaan Jesus wees. Hy is die lam wat die sonde sal dra van die wêreld. Johannes wys hom aan as priester. Gaan Jesus nadat hy die doop ontvang het, gaan hy waarin? Die woestyn in, soos die sondebok die woestyn in gegaan. So die beelde van dit wat in hierdie gedeeltes gaan in die Ou Testament, elke keer as jy dit lees, sien jy wie? Christus. Nou kyk gou na Levitikus 16 vers 2. En die Here het aan Moses gesê, spreek met jou broer Aaron, dat hy nie te enige tyd moet ingaan in die heiligdom nie. Okay, dis die hoëpriester. Aaron is die hoëpriester. En God sê vir Moses, jy praat met asseblief met jou broer, hy moenie enige tyd in die allerheiligste nie. Kan jy hoor die stem van die Hebreers skrywer wat sê, kom naby, God sê hier, bly weg, bly weg. Binne kan die voorhangsel, voor die versoendeksel wat op die ark is, sodat hy nie sterwe nie, want ek verskyn in die wolk op die versoendeksel. Hiermee moet Aaron in die heiligdom ingaan met 'n jong bul as sondoffer en 'n ram as brandoffer. Hy moet 'n heilige linnerok aantrek en 'n linnebroek moet oor sy vlees wees. En met 'n linne gordel moet hy hom gord en 'n linne tulband moet om sy hoof wees. Dit is heilige klere en hy moet sy liggaam in die water bad en dit aantrek. Ongelooflike beeld, ons sal op 'n stadium daaroor verder praat. Maar dis wat moet plaasvind voordat hy in die allerheiligste kan ingaan. Nou dis ongelooflik mooi. As jy nou in die heiligste ingaan, jy het eers die heiligste gekry en dan jy die allerheiligste gekry. Die allerheiligste, net die hoëpriester eenmal 'n jaar. As jy in die heiligste ingegaan het, was daar 'n paar goeders wat ek wil hê jy moet vinnig kyk gou na. Daar was die brode gewees. Hoeveel brode was daar? 12 brode. Hoeveel was daar 12 brode? 12 stamme. Die rede daarvoor is God het gesê ek wil gemeenskap hê, 'n gemeenskapsmaaltyd hê met my wat? Met my volk
verteenwoordig 12 brode. So kom die nagmaal so amazing is. Maar dis 'n topic op 'n ander stadium. Wat was daar nog gewees? Daar was die lamp gewees wat geskyn het, né? Die lamp wat geskyn het. Hoekom moes die lamp skyn? Wel, die gordyne van hierdie heiligste wat gemaak is, was 8 verskillende lappe gewees wat aan mekaar dik weefstof wat aan mekaar geweef is, 8 van hulle. So hoe sou dit binnekant gewees het? Pikdonker. Daarmee saam sou daar wierook binnekant dit gebrand het, sodat dit sou hierdie rook gewees het en dit sou die donkerte gewees het. En wat het jy nodig in 'n donkerte? 'n Lig. Daarom sou hy die lig wees in Johannes wat kom na die wêreld wat in donkerte is. Dit is interessant genoeg dat elkeen van dit wat in die heiligste is dit wat Jesus gesê het ek is die brood van die lewe. Ek is die lig. Okay, so die ongelooflike is, nou is ons in die heiligste. En elke dele van die heiligste verteenwoordig Christus. En dan voor dit, het jy hierso net voor jy by die gordyn kom. Hier was die gordyn, net voor die gordyn was daar 'n goue altaar wat daar gestaan. En op hierdie altaar was daar 'n bak wierook wat gebrand het. En die ongelooflike was hierdie bak wierook wat gebrand het, was dit gewees dat die Here jou nooi en sê ek wil hê jy moet naby kom na my toe, ek wil hê jy moet na my toe kom. En dan het jy die gordyn gehad. Waarvan is die gordyn gemaak? Die gordyn se klere was amazing geweest. Die gordyn was gemaak van pers en dan het jy purperrooi en bloedrooi gehad waarvan die gordyn gemaak is. Wat was die kleur pers? Wat beteken dit in die Ou Testament die kleur pers? Die koninklike kleur. Purperrooi koninklike kleur, maar hy sou ook rooi wees. Wat sou die rooi verteenwoordig? Sy bloed. Sy bloed wat gevloei het vir ons. Dit sou die gordyn gewees het. En daar was geen manier gewees dat jy verder kon gaan nie, want net aan die ander kant van die gordyn, as jy hierdie kant toe getree het van die gordyn, wat sou jy hierdie kant by die gordyn gesien het? Die ark. Die versoendeksel. En net 'n gordyn bring 'n oomblik tussen die wierook. God wat sê, ek wil hê julle moet met my kommunikeer. Ek wil hê daar moet 'n reuk wees wat uitgaan na my toe tot hierdie kant wat sê daar is die versoendeksel, net die gordyn. Die gordyn is tussen dit. Niemand kan ingaan. Niemand kan ingaan behalwe die hoofpriester, net eenmal 'n jaar. En al die gebruike wat hy moes gedoen het om net in te gaan. En daarna as hy klaar ingegaan het, waar moet hy dan gaan? Uit. Niemand bly wandel daar binne. So dit was net vir 'n oomblik en dan sê jy weer uit. Wat doen hulle daar binne? Niks nie, daar word net geoffer daar binne. Dis wat jy gedoen het. Jy het ingegaan om 'n offer te bring vir God. Wat versoening moes vir jou gedoen het. En nou kom die Hebreers skrywer en hy sê vir ons dat hy wil hê ons moet in die allerheiligste daar waar God is, wil hy hê ons moet inbeweeg. En wat sê hy? Om wat te ontvang? Barmhartigheid en genade te ontvang. Wat die toonbeeld is van wat? Die versoendeksel wat op die ark geplaas is. The mercy seat of God, die versoening van God, is daar waar die versoeningsdeksel oor is. En hy wil hê ons moet ingaan na die versoenings wat geplaas is en gedoen is, waarvan die ark se versoeningsdeksel verteenwoordiging was daarvoor. Daarom het ons gevind dat nadat Jesus opgestaan het uit die graf uit, wat vind ons in die graf? 2 engele wat sit aan sy kopkant en sy voetkant. Wat is? Die plek waar die ark was. Die een wat daar gelê het, die een wat opgestaan het, is die een wat versoening kom doen het vir ons. So die beelde deur die Nuwe Testament is duidelik. Christus is die een wat die versoening kom doen vir die wêreld. Kom in die allerheiligste. Wat moet gebeur dat ek in die allerheiligste kan ingaan? Iemand het nodig om die gordyn te skeer. Iemand het nodig om die gordyn te skeer. Die gordyn moet geskeur word
sodat die gewone mens kan ingaan en in die versoendeksel kan vaskyk. En daarom toe Jesus Christus aan die kruis hang, toe skeur sy liggaam vir jou en vir my, maar toe skeur die gordyn ook. Want die gordyn is die verteenwoordiger van sy liggaam, wat geskeur het vir jou en my, sodat ons in kan gaan na die allerheiligste. Hebreers 10 vers 9 en 10, 19 en 20 sê die volgende. Terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Luister hierna. Terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. Dis goed wat ek hier opmaak hier. Vir die Bybel vir ons sê, dis wat dit is. Dis die verteenwoordiging daarvan. Dis sy vlees wat vir ons gesterf het aan die kruis. En nou is die troon, die ark is nou die genade troon. Nie meer die troon van vrees nie. Dis wat hy gewys het, is hy sal die versoening doen, die versoendeksel. Nou is dit dit. Nou kom ons gaan net vir 'n oomblik terug. Want nou gaan hy vir ons sê, daar moet ons nader kom. Kom nader, kom nader. Hoe kom ons nader aan hom? Wel, deur Jesus Christus, wat die tent oopgeslaan het, die gordyn het oopgemaak en ek het inbeweeg. Maar nou, wat gebeur nou? Nou moet jy weet, die gordyn is weg. So wat is nou naby mekaar? Die wierook en die versoendeksel is nou naby mekaar. Wat is hierdie offer, hierdie wierook wat die hele tyd opgaan? Wat is dit? Die Nuwe Testament vertel vir ons, wat is hierdie wierook wat besig is om op te gaan? As jy nou Openbaring gaan kyk, baie gesaam met nou Openbaring, gaan jy sien die ongelooflike beeld van die wierook en wat dit nou beteken. Openbaring 8 vers 3. Openbaring 8 vers 3. En 'n ander engel het gekom met 'n goue wierookbak by die altaar gaan staan en baie reukwerk is aan hom gegee om dit met die gebede van al die heiliges op die goue altaar voor die troon te lê. En die rook van die reukwerk het met die gebede van die heiliges uit die hand van die engel opgegaan voor God. So wat gebeur nou met my gebede? Ek is nou die een wat ingaan en daar is nie meer nodig dat daar enige iemand vir my intree nie. Die hoërpriester hoef nie meer vir my in te tree nie. Mense vergeet dit om te dink Johan Lou moet vir jou intree. Johan Lou is gras, net soos jy, okay? Daar is niks wat ek vir jou betere gebed kan doen. Jy het nodig in Christus Jesus wat jy aanvaar as jou persoonlike verlosser, kan jy nou instap in die allerheiligste en jou gebede gaan op voor die genade troon van God. Die wierook wat saam met dit gaan, bring 'n heerlike reuk voor God. Hoe vind dit plaas? Jy het gedink, hoe vind dit plaas? Here, my gebede is maar baie sleg. Ek weet of jy hierdie wonderlike gebede altyd bid nie. My gebede is, ek dink elke keer my gebede, ek is 'n heilige God wat na my gebede luister. Nee, my gebede. Here, my gebede is terrible. Luister mooi wat gebeur met my gebede. As jy kind van die Here is, gebeur dit met jou nou. Jesus sê vir ons, hy vertel wel alles wat in die Bybel staan, word deur Jesus gesê. Hy is die woord. En nou Paulus praat daaroor, hy sê vir ons, die Heilige Gees, wat doen hy vir ons? Hy tree vir ons in met versigtinge. So terwyl ek besig is om te bid, wat doen die Heilige Gees? Hy maak daai gebede wat so is. Maak hy reguit. En hy gooi wierook by en dit raak heerlike reuk. Maar sien net hy nie. En wie dit weet nie. Wie tree ook vir ons in? Sê Hebreers skryf. Christus. So twee tree vir ons in. Die Heilige Gees en Christus tree vir my in
terwyl ek besig is om te bid, word daar wierook gebring deur God. En my gebede raak amazing voor God die Vader. Elkeen van my gebede. As God dit ryk, dan is dit die ongelooflikste reuk wat kom, want dit kom na hom toe, deur sy seun se offer wat gebring is vir jou en vir my. Dis die reuk wat kom. Kom nader. Bid sonder ophou. Hoekom kan ek bid sonder ophou? Hoe doen 'n mens dit? Jy wandel die hele tyd in die teenwoordigheid van God. Kom ek sê gou vir jou iets nie. As jy wandel in die teenwoordigheid van God met die verstaan van wie God is en jy het naby gekom aan hom, dan speel jy nie meer met sonde nie. Speel nie meer met sonde nie. Niemand kan terwyl hy besig met 'n gebedslewe met 'n almagtige God besig wees om met sonde te speel nie. Niemand doen dit nie. Niemand verstaan wie God is, speel met God terwyl jy besig is om te bid nie. Jy doen dit nie. Jy verstaan wie hy is. En daarom sê die Here, kom nader. As jy deur jou swakhede en al die goeders wil verstaan hoe kom die oorwinning, dan verstaan jy dat Christus het deurgegaan in die hemele in. Hy sit in die Allerhoogste. Hy tree vir my in en ek kan instap. Want die gordyn is geskeur. En daar's geen vrees in my hart nie, want ek staan voor die versoeningstroon van God die Vader en ek is besig om te bid en my wierook is opgaan na die Here toe en hy's besig om dit te meng deur die Heilige Gees se gebede wat vir my intree en Christus se gebede wat vir my intree. En ek ryk awesome. Verstaan jy die blye boodskap? Ek wil hier met gou saam met ons gaan afsluit met 1 Johannes gou saam lees. Johannes 1. 1 Johannes 1, ons lees van vers 2 af. En die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is, dis Christus, nee. Wat ons gesien en gehoor en verkondig ons aan julle sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê. En ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. En ons skryf hierdie dinge aan julle sodat julle blydskap volkome kan wees. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig. Geen duisternis is in hom. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus sy Seun reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. As ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie so gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. Kan jy verstaan hoekom die Hebreers skrywer sê, kom nader? En vanmôre gaan die boodskap uit na jou wat daar sit en sê, kom nader. As jy nie 'n verhouding met Jesus Christus het nie, as jy in die wêreld is, wil ek vir jou vertel, daar is 'n oordeel wat oor jou is. Ons is besig met 'n heilige God, wat sonde haat, wat alles van jou weet, elke gedagte wat jy in jou lewe doen, hy weet alles van jou. En daarom gaan jy eendag voor hierdie God staan en hy gaan jou oordeel vir elke liewe ding wat jy gedoen het. Dis die realiteit. Dis nie bangmaak stories nie, dis die realiteit. En jy gaan eendag in die hel brand vir ewig en vir altyd. Dis die realiteit van die skrif wat vir ons leer. En daarom gaan die Hebreërskrywer nou verder en hy sê, maar, ons het 'n hoëpriester.
En as jy na al die beelde in die Ou Testament kyk en jy sien dit word alles vervul in Jesus Christus. En nou is die gordyn geskeur en die wierook en die versoeningdeksel is nou bymekaar. Daarom weet ek kan ingaan in die genadetroon van God en ek sal genade en barmhartigheid ontvang op grond van die een wat die gordyn geskeur het vir my. Amen. Kom ons buig ons hoof. Ja Here, hoe meer ek besig is met die woord en ek glo elkeen wat vanmôre hier sit, wat ek ken van hulle is. Hoe meer ons besig raak met die woord, hoe meer kom ons agter dis nie mense wat dit opgemaak het. Dis 'n groot en almagtige God wat hierdie woord geskryf het. O Here Jesus, hoe kan ons ooit dankie genoeg sê vir die kruis van Golgotha? Here, U het ons sonde, U die volmaakte offer, het ons sonde gedra. U het versoening vir ons kom doen. Die gordyn is geskeur. En ons wandel nou in die allerheiligste. Ja, Here, U beloof vir ons, as U praat met die disippels in Johannes sê, en ek sal by julle woning kom maak. Die Vader, ek en die Vader. Daarom word die Heilige Gees uitgestort op Pinksterdag en Heilige Gees, Vader en Seun kom maak woning by ons en ons wandel in Eden van vooraf, maar 'n beter Eden. Here, vergewe ons sonde. Was ons heiland, o was ons skoon. Met my lewe wil ek op net een ding roep. Op U die gekruisigde, gekruisig vir my.